You do look absolutely beautiful. For people that don't know, I'm a big cousin. I used to babysit her, so this is quite a special moment. For me, I would say almost like a big brother. I mean, it's absolutely amazing. Absolutely beautiful. I mean, come on. Michael, what a boyki. Really. Stand up, guy. I know I'm not supposed to do the speeches. Sorry. I had to just get this out. It's my time now, so I'm going to take it and use it. But what a genuine gentleman. Edith and Steph, you guys did an absolutely phenomenal job, really. What a great... Great man. Anton and Winnie, amazing parents. In die lewe is dieselfde as 'n mens om saam aanpak in die huwelik. Vooral as 'n mens 'n klein matroosie het, pragtige kind, wat ook 'n seëning is in ons lewens is. Vir my en Winnie was dit 'n groot dag toe hy daar aankom, en nog 'n groter dag toe Michael Judel se hand vra. Wel, Judel, jy het nie net jou hand vir hom gegee nie, my skat. Jy is nou in wording gebind aan my. Ek wens vir julle 'n ryk, wonderlike lewe vorentoe. En mag julle ouers werklik wel af klein kinders hê. Nou, ek het nie vandag 'n kind afgestaan nie, ek het vandag 'n kind bygekry. Michael, baie lief vir jou, en ek is baie lief vir julle. Judel is prachtig, en sy het my so trots al gemaakt in die lewe. En Michael, jy gaan nou daai deel hê waar jy die trots moet oorvat, om te sê, jou vrou maak jou trots. Is baie lief vir jou, en sterk lief. Iemand het nou rukkie terug gevra, wie is die first priority in my lewe? En my eerste antwoord was Nathan. Maar Nathan, sal ek sê, is my grootste prioriteit. Maar Judel is en sal altyd my eerste prioriteit wees. Want van vandag af spandeer ek die rest van my lewe met haar. Nathan gaan groot word om eendag sy vrou te ontmoet en sy eie lewe te begin. En dan gaan sy eerste prioriteit wees. En op die einde van die dag gaan Judel altyd die een wees wat reg by my gaan staan. Sy gaan altyd daar wees en sy sal altyd my eerste prioriteit wees. En ek kan nie dink aan enig iemand beter om die rest van my lewe saam te spandeer nie. En ek moet net sê, sy is die wonderlikste persoon wat ek al ooit ontmoet het en die amazingste ma ooit. Ek kyk so na my kind en ek kan nie dink aan 'n beter manier om groot te word nie. Jy is my alles en ek kan regtig nie wag om die res van my hele lewe saam met jou te spandeer as my vrou besluit nou nie. As sy nou deur die gesag wat hy my gegee is, verklaar ek dat Michael en Judel hier teenwoordig regtens getroud is. Klap vir hulle asseblief. Someday we'll be flipping through our old photographs in
And by then, you and me will be remembering the things that make us laugh. Oh, the memories we'll have when I'm with you. I know that you feel the same way too. Shows in every little thing you do. Nothing's better than when I'm with you. Looking at each other the way we do. Sweet love of mine, there's not a single thing that I wouldn't do. You feel the same way too. Shows in every little thing you do. Nothing's better than when I'm with you.